soos julle kan sien, is dit tonne en tonne water wat hier uitkom. En het loop net af in die pad. Karre kan skaars hier draai, as gevolg van die teer wat opgelig het. Laat nie deurkom nie, so moet maar terug gaan en 'n ander route kry. Die water stroom hier af, tonne en tonne water. Die loop die water. Die dreine kan het nie eers vat nie.